Kolossense saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Vanmôre die goeie en die mooi. En ek lees vir jou vanmôre uit Kolossense 1 en ons gaan twee verse lees, vers 7 en 8. Soos julle ook geleer het van Epafras, ons geliefde mededienskneg, wat 'n getroue dienaar van Christus vir julle is, wat ook julle liefde in die gees aan ons te kenne gegee het. Wow, kyk mooi wat doen Epafras. Hy deel net die goeie van die gemeente in Kolosse met Paulus. Hy praat met Paulus oor julle liefde in die gees. Daar was sekerlik ook verkeerde dinge in hierdie gemeente, maar Epafras, hy praat net oor die goeie. 'n Groot voorbeeld. Baie vra vir my, Rinus, het jy al gehoor van hierdie of van daai? Kan jy glo hy of sy het dit gedoen? Hoe en wat ons praat van mense het 'n direkte impak op hulle. Ek is wie jy sê ek is wanneer ek nie daar is nie. As almal van julle vandag van my praat, kan jy glo wat hy nou weer kwyt geraak het? Of kan jy glo hoe lank hy nou weer gepraat het? Wel, volgende keer as jy my sien, gaan dit wees waaraan jy dink en die bril waardeur jy na my kyk. As jy negatief van iemand praat, al is dit nie eens waar nie, is dit hoe ander ook na daardie persoon begin kyk. Aan die ander kant, as ons van die goeie van mense agter hulle rug praat, dan is dit hoe ons hulle gaan sien as ons weer by hulle is. Die goeie, die mooi. So, ons word dit wat mense van ons praat wanneer ons nie by is nie. Kom ons vra die Here om ons daarmee te help. Epafras het dit verstaan. En mag die Here ons in hierdie dag help om die mooi in ander raak te sien en vir die Here dankie te sê daarvoor. Môre kuier ons verder uit Kolossense. Die Here seën jou. Amen.